In hierdie video gaan ons praat oor hoe om jou eie maaltydplanne te maak vir gewigsverlies. In ons vorige video's het ons die basiese beginsels van kalorieë, proteïene, vette en koolhidrate bespreek. So as jy dit nog nie gekyk het nie, maak seker jy gaan kyk dit eers. Ons gaan nou al daardie kennis toepas om jou eie maaltydplan saam te stel. Hierdie sal dien as 'n beginpunt wat jy kan aanpas soos nodig, want onthou elke persoon is uniek en elke persoon se liggaam verskil. Eerstens moet jy vasstel hoeveel kalorieë jy daagliks nodig. 'n Maklike manier om dit te doen is om 'n aanlyn kalorieë sakrekenaar te gebruik. Jy kan sommer net calculate calorie requirements in Google soek en een van die opsies kies. Voer eenvoudig jou lengte, gewig, ouderdom en aktiwiteitsvlak in en dit sal 'n rowwe skatting gee van hoeveel kalorieë jy per dag nodig het. Onthou, dis net 'n riglyn. Gewigsverlies gaan nie net oor kalorieë sny nie. Hierdie getal gee jou net 'n beginpunt, nie 'n vaste teiken nie. Sodra jy jou daaglikse kalorieë doelwit vir gewigsverlies het, kan ons jou maaltydplan begin opstel. Die sleutel gebaseer op wat ons voorheen geleer het is om jou koolhidrate laag te hou tussen 20 en 50 gram koolhidrate per dag. Hierdie benadering help om jou insulienvlakke te beheer en maak dit vir jou liggaam makliker om vet te verbrand. Gebruik die proteïenverwysingstabel om jou daaglikse proteïenenname volgens jou liggaamsgewig en doelwitte te bepaal. Nadat jy jou proteïenenname bepaal het, vul jy die res van jou kalorieë met vet aan om jou totale daaglikse kalorieë doelwitte te bereik. Dis jou beginpunt, jou basis maaltydplan. Volg dit vir ongeveer 'n week en hou die resultate dop. As jy na 'n week nie gewig verloor nie, verminder jou daaglikse kalorieë met 50 tot 100 kalorieë. Hou so aan tot jy begin vordering sien. As jou gewigsverlies tot stilstand kom, herhaal jy die proses deur weer effens aanpassings te maak. Gewoonlik beveel ek aan om hierdie plan tussen 2 en 4 maande te volg. Gedurende hierdie tyd begin jou liggaam gewoond raak aan laer koolhidrate wat jou insuliensensitiwiteit en metabooliese buigsaamheid verbeter. Daarna kan ons begin om jou koolhidrate stadig te verhoog tot ongeveer 100 tot 150 gram koolhidrate per dag. Die rede hoekom ek dit so doen is want sodra jou metabolisme beter aangepas is en jou insuliensensitiwiteit verbeter, hanteer jou liggaam koolhidrate meer doeltreffend. As jy wil hê ek moet vir jou eie maaltydplan skep of as jy belangstel om by my 6 maande gewigsverliesprogram aan te sluit of direk saam met my te werk, kan jy gerus op die skakel my bio klik om meer te leer en in kontak met my te kom.